Goeiedag aan elkeen. Ek hoop dat dit met julle baie goed gaan. Ek wil net sê ek is vandag baie opgewonde om 'n boodskap met julle te bring in terme van 'n oorwinning wat ek beleef het in die week wat sopas verby is. En dit is 'n saak waarmee ek gesukkel het en ek is seker daar's 'n paar van julle wat na hierdie boodskap dalk luister vanaand wat hier dieselfde is wat ek is. En dis die feit dat ons vrede word gesteel omrede ons kyk na hoe die onregverdig is, die goddelose net so aangaan en daar is net absoluut geen verantwoording nie. Daar is baie mense wat, as jy met hulle praat oor die Here, dan sê hulle, ja, ons glo in die Here, maar kyk hoe gaan hierdie mense aan, daar gebeur absoluut niks met hulle nie. Daar is geen verantwoordbaarheid nie. Ons sien hoe die goddelose mense of hierdie onregverdig is net aangaan in ons land. Hulle breek dinge af, mense steel, moor, roof. Dit is iets verskrikliks en daar is net geen verantwoording nie. Ek het nou maar lig afgekom so ver hierdie jaar. Daar is nou al so 4 keer wat daar van my af gesteel is in hierdie jaar. En nie een keer kan ek vir jy sê dat enige van daardie gevalle dat daar iemand aangekeer is of iemand is wat verantwoording gedoen het nie. So ons kan baie na die struik trap om te dink dat daardie persoon het nou weggekom met wat hulle gedoen het. Maar in hierdie week wat verby is, het die Here, toe ek 'n boodskapie gelees so op 'n groepie ergens of so, toe ervaar ek oorwinning, want die Here gee toe vir my 'n boodskap in terme van waarmee ek gewroeg het. En dit is dat ons moet verstaan dat wraak kom die Here toe. Daar's 'n versie in Romeine 12 vers 19, wat, jy kan dit maar gaan lees, wat sê dat wraak kom die Here toe. En as jy jouself 'n baie groot guns wil doen, in hierdie week wat voorlê, werk 'n bietjie deur Romeine 12, is 'n fantastiese hoofstuk om deur te werk, net soos maar al die ander hoofstukke in die Bybel, maar as ek jy kan vra, as jy sukkel met hierdie saak, gaan werk maar 'n bietjie deur Romeine 12. Maar in elk geval, die skrif leer vir ons in Matteus, Markus en Lukas, waar Jesus vir die mense sê, as iemand jou op die wang slaan, draai dan die ander wang. Eerstens, reg in die begin wil ek sê dat dit help nie, jy draai die ander wang, as jy nie geloof in dit het nie, want dan doen jy jouself maar net baie in. Ons moet dit in geloof doen. In geloof moet jy verstaan dat jy laat die wraak aan die Here toe, aan die Here oor. Maar ek wil nou graag vir jy iets interessants lees, uit die skrif uit Lukas 17 uit, en dit is dat ek en jy moet verstaan dat God se wraak kan nie gemeet word met die wraak wat ons het nie. En ek gaan dit gou-gou vir julle bewys uit hoofstuk 17 uit in Lukas. Ekskuus, is nie Markus nie, is Lukas. Hy sê in Lukas 17 vers 1 en 2, en hy het vir sy disippels gesê, dis onvermydelik dat die struikelblokke kom, maar wee hom deur wie hulle kom. Dit is beter vir hom as 'n meelsteen aan sy nek gehang en hy in die see gegooi word, as dat hy een van hierdie kleintjies sou laat struikel. Soos jy kan sien in hierdie gedeelte, is dit baie beter vir my en jou om 'n besluit te maak dat wanneer enige iemand teen jou optree, wanneer daarvan jou gesteel word, wanneer wat ook al in jou lewe gebeur het, wat jy voel dat jy wil wraak teenoor 'n sekere persoon neem, wil ek vir jy sê dat God se wraak is baie erger as wat jy ooit kan dink. So in geloof moet jy vandag 'n besluit maak dat jy gee die wraak aan God oor. As daar 'n saak is waarmee jy sukkel om iemand te vergewe wat jy baie skade aangedoen het, of ons sien wat in die wêreld gebeur, of in ons land, is nie net in ons land waar dit sleg gaan nie, reg oor die wêreld is daar regtig groot probleme, maar oral. So, maar ons moet daardie wraak aan God oorgee, sodat ons vrede kan hê. Dit is hoekom ek dit vandag vir u wil noem, is dat as ons aan hierdie dinge bly vasklou, en ons konsentreer die heeltyd op wat die goddelose doen, is dit besig om ons vrede te steel. Kom ons gee die geveg vir die Here. Ons het immers in 'n boodskap wat ek voorheen gebring het, het ek verwys na Deuteronomium 1 vers 30. Sê die skrif vir ons dat die stryd behoort aan die Here. Gee daardie stryd vir die Here. Ons sien nou dat sy wraak is nie lig nie. Daardie mense wat dink hulle kom weg, hulle kom glad nie weg nie. En dan tweedens die volgende ding wat ek graag na wil verwys in terme van mense wat
wat teen God se kinders optree. Kan jy gaan lees in Romeine 9. En nou hierso is twee dinge wat vir my nogal mooi uitstaan en wat ek graag vir u wil oordra. Nou in Romeine 9 is het hierdie man Saulus. Hy het die mans en vrouens wat die weg gevolg het. Die weg, as jy dit daar gaan lees, sal jy sien, is in is 'n hoofletter W. Met ander woorde, hulle het Jesus Christus gevolg. Hy het daardie mense vermoor en hy het hulle verdruk en hy het hulle vervolg. En toe is hy op pad na Damaskus toe en hy sou daar sou die disippels gaan aankeer het en nog manne en vroue wat die weg volg om hulle aan te keer en hulle vas te bind en hulle voor die owerhede te bring. So ons kan sien as ons hierdie gedeelte lees, dat kinders van die Here word vervolg. Kinders van die Here word verdruk. Dit kom op ons pad. Immers in die woord staan, wie vir God vrugtig wil lewe, sal vervolg word. Maar nou is daar 'n ding wat vir my baie mooi deurkom in hierdie gedeelte. En ons lees dit, ek dink is vers 4. Om strale lig vir Saulus op pad na Damaskus toe. En Saulus val plat op die grond neer. En die Here sê vir Saulus, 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 waarom vervolg jy my? Saulus kan nie God vervolg. Saulus kan nie, wat kan Saulus aan God doen? Ek dink 'n bietjie daaraan. Saulus kan, God kan in een oomblik kan hy Saulus van die aarde af wegvee. In een oomblik kan hy, in minder as 'n sekond kan hy hom verbrand van hierdie aarde af. God is soewerein. Maar God sê vir hom, hoekom vervolg jy my? Met ander woorde, as ek hierdie gedeelte gaan lees, beteken dit vir my die volgende, dat as jy 'n kind van die Here vervolg, God is baie erg oor wat aan hom behoort, as jy 'n kind van die Here vervolg, is dit vir God 'n persoonlike saak. God maak dit vir hom persoonlik. So as jy Jesus Christus gekies het, as koning en Here van en verlosser van jou lewe, moet jy weet vandag, dat wanneer mense teen jou optree, wanneer hulle jou tuister, wanneer hulle teen jou opkom, dan God weet alles wat in jou lewe aangaan. Hy sal jou nooit begewen, hy sal jou nooit verlaat nie. Dan moet jy weet dat God vat dit baie persoonlik en jy moet die geveg aan die Here oorlaat. En daar's 'n rede hoekom die Here sê ons moet die stryd vir hom gee, want die Here wil hê ons moet vrede in ons lewens hê. Want as jy aanhou met hierdie dinge en dit werk in jou hart die hele tyd en dit is in jou gedagtes die hele tyd, dan beteken dit dat jou vrede word ook gesteel. Jy kan gaan lees in Spreuke 4 vers 23 dat die skrif sê vir ons dat jy moet jou hart bewaak meer as enige iets, van daaruit die oorspronge van die lewe. Nou daardie hart is jou gedagtes, jy moet jou gedagtes bewaar. So gee die stryd vir die Here en kry daardie vrede terug in jou lewe. Ons moet geloof hê dat wanneer ons sê dat ons draai die ander wang en laat die wraak aan God toekom om te weet dat God gaan vir jou veg. Daar's my 'n verskriklike mooi voorbeeld in Numeri 6, jy kan gelees daar van vers 1 tot 10, waar Moses, sy broer Aaron en Miriam, sy sister, het teen hom gespreek. En jy kan gelees dat die skrif vertel ons dat Moses was die sagmoedigste man op hierdie aarde. So hy het niks gedoen na omtrent nie, want hy weet God veg vir hom. En God het hulle uit die tent uitgeroep. En toe Aaron weer kyk, toe is Miriam wit van die melaats, soos wat die Here haar getref het. En Moses moes na God geroep het, sodat Miriam weer genees kon geword het. So Moses was die sagmoedigste mens op aarde, en hy het die geveg aan die Here gegee. So ek wil vir twee dinge bemoedig vandag. Die eerste ding is, verstaan dat as mense teen jou optree, dat God vat dit persoonlik. En die tweede ding is, dat as jy in geloof die wraak vir hom gee, wil ek vir jy sê, dat God sal met daardie mense deel, en hopelik sal daardie mense sy oë oopgaan, en hulle sal ook die Here volg, en so kan hierdie wêreld sommer 'n baie beter wêreld word. Maar jy gaan die vrede terugkry, as jy die stryd vir die Here gee, en verstaan, dat hy begewe jou nie, en hy verlaat jou nooit nie. So hy stryf jou, hy weet alles wat in jou lewe aangaan. En jy wat in die Bybels mag skryf, wat mag
onderstreep en aantekeninge maak en kan gaan highlight. Ek wil u vandag bemoedig vra gaan in die Bybel Romeine 8 vers 31, dan gaan highlight u dit. Dit staan dat wat sal ons dan van hierdie dinge sê? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Vat daardie vers en maak dit die vers vandag en ek wil vir u sê u sal 'n lewe van oorwinning lei. En ek hoop u 'n geseënde week. En dankie dat jy tyd afgestaan het om na hierdie woorde te luister.